Hallo maatjies, Moses het mos die Hebreeus deur die woestijn gelaat loop tot by die beloofde land, onthou julle, want papa God het mos gesê hy moet dit doen. Maar die Hebreeuse volk was baie honger en moeg nadat hulle vir baie weke deur die woestijn geloop het, vir baie slaapies, amper so baie soos Noag se ark. Nee, ek dink dit was baie meer as Noag se ark se slaapies. Hulle het gesê, dit was vir ons beter in Egypte om slawe te wees. Ons het ten minste kos en water gekry, al was het slegte kos. Moses was baie bekommerd. Hy het met papa God gepraat en papa God het vir hom gesê, sê vir die Hebreeus, ek sal elke aand vir hulle vleis stuur en elke oggend vir hulle brood voorsien. Behalwe vir die sewende dag waar hulle moet rus, dit sal die Sabbatdag genoem word. Daardie aand het 'n groot swerm voëls by die tente kom sit waar die mense gebly het. Die voëls was so mak, die mense kon hulle sommer vang. En toe het hulle soos voeltjies, soos hoendervleisies gekry vir aandete. Die volgende oggend toe die Hebreëse volk wakker word en by hulle tente uitkyk, toe is daar oral saaitjies op die grond, dit het gelyk soos sneeuw. Dit was so baie sade, hulle het net bakke en bakke en bakke en bakke vol saaitjies gekry. En toe maak hulle meel, soos wat ons van koringmeel maak. Juffrou gaan dit ook nog vir julle wys as ons weer by mekaar is. En hulle het die brood gebak. Papa God het hierdie brood vir julle gestuur, het Moses gesê. Julle moet dit manna noem, want dit kom van die hemel af, dit kom uit die lug uit. Papa God stuur elke dag vir ons broodjies. Kom ons kyk wat het volgende gebeur. Die Hebreeuse volk het lekker geëet en elke dag hoender en of voeltjies en broodjies gekry of voeltjies en saaitjies wat hulle kon vir hulle van brood maak gekry om te kon eet. Maar dit was nie vir hulle genoeg nie. Hulle het weer begin kla. Ons het niks om te drink nie. Hoe kan ons sonder water leef? Het hulle gebrom. Moses het weer eens vir papa God gesê, hierdie mense is byna dood van die dors en ek het nie vir hulle water nie. Kan u asseblief help? Papa God het vir Moses beveel om weer sy houtstaf op te tel en die eerste klip wat hy sien te slaan en dan sal iets gebeur. Moses het God se bevel uitgevoer en na die eerste klip toe geloop. En hy het met sy houtstok, die staf, daarop geslaan. Hy het dit skaars gedoen, toe spuit daar sulke vars water uit die klip uit. Die mense kon dit nie glo nie. Uiteindelik het hulle lekker water en genoeg kos gehad om te eet. Hulle was so dankbaar. Dankie Moses, dankie papa God, dat u altyd voorsien. Kom ons bid gou saam, maatjies. Maak toe julle oogies. Dankie papa God, dat u ons redder is, dat u vir die Hebreeus uit die Egiptenare se hande uit veilig gebring het, dat u vir hulle elke dag kos en broodjies gee, soos wat u vir my en mama en papa elke dag kos en broodjies gee. Dankie papa God, dat u ook vir hulle water gegee het, en dat u ook sorg vir my en my gesin. Vader God, help ons om dankbaar te wees vir al die goeie goed wat ons het, en vir alles wat ons het wat arme ander mense nie het nie, en help ons om uit te sien na al die mooi dinge wat u nog vir ons gaan gee. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. Julle moet mooi luister na die ander video's en die Bybelliedjies saam sing. Ag, ek mis julle stemmetjies en julle drukkies maatjies. Kan nie wag om julle weer te sien nie. Tata hoor.